Jesus was saam met sy disciples in 'n skuit gewees, nadat hy heel dag gespreek het en mense gesond gemaak het by die see van Galilea. Jesus het vir sy disciples gesê dat hulle in 'n skuit moet klim en oor kan die meer moes vaar na 'n plek waar hy kon rus. Jesus is in die skuit aan die slaap geraak. Verander die weer skielik. 'N stormwind het langs die berg afgedwaal en die rustige meer in 'n gevaarlike see verander. Donker wolke het oor die meer gehang. Die weerlig het geblits. Die storm was so sterk dat Petrus, Jakobus en Johannes, wat op die meer groot geword het, bang geword het. Hulle het nog nooit so 'n nag beleef nie en het hulle gedink dit is die einde. Hulle gaan toe na Jesus en maak hom wakker. "Meester, meester," het hulle uitgeroep. "Gee U nie om dat ons vergaan nie?" Jesus het opgestaan. Jesus het vir die storm gesê: "Swyg, wees stil." En die storm het weer bedaar. "Waarom is julle so bang? Waar is julle geloof dan?" het Jesus vir sy disippels gevra. Nie een van die disippels kon Jesus antwoord nie. Hulle het stil weg onder mekaar gefluister. Wie is hy, dat selfs die wind hom gehoorsaam is? Hulle was verbaas oor die krag van Jesus. Hulle het nie geweet dat hy die skepper van die hemel en aarde is nie. Hulle was baie bly dat hulle veilig by Jesus was. Hallo liewe maat, baie welkom by vandag se kruiskindersprogram. Ek is seker julle weet waaroor vandag se episode gaan, maar voordat ons aangaan, kom ons roep net eers gou-gou vir Bella. Bella! Hallo maat. En kom ons roep gou vir Becky. Becky! Hallo maat. Bella, weet jy waaroor vandag se episode gaan? Ja, Jesus maak die storm stil. Dis reg. Jesus maak die storm stil. Becky, kan jy vir my sê wat was die eerste ding wat Jesus vir sy disippels gesê het toe hy net die storm stil gemaak het? Jesus het vir hulle gevra: "Waarom is julle so bang?" Dis heeltemal reg. Jesus het gevra: "Waarom is julle dan bang?" Toe die disippels gedink het hulle gaan sterf toe hulle daardie storm sien maak, het hulle gedink dis hulle einde. En hulle het bang geraak in hulle harte. Hoekom het Jesus vir hulle gevra hoekom hulle so bang was? Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, soos dit staan in 2 Timoteus 1 vers 7. Wat beteken vreesagtigheid? Wat beteken selfbeheersing? Dis wanneer jy vir die Here 'n lied sing. Nee, wag bietjie julle twee. Een vragie op 'n slag. Vreesagtigheid is die vrees wat die duiwel in jou wil laat bly. Maar die Here gee jou 'n krag van wat al hierdie vrees oorwin. Daarom hoef ons nie bang te wees nie. En die gees van liefde oorwin alle vrees. Vrees vir eensaamheid, vir haat, verwerping, hartseer, pyn en siekte, omdat Jesus se liefde wat in ons is, groter is as hy wat in die wêreld is. Liefde bedek alles en glo alles. Liefde hoop alles en verdra alles. Dis heeltemal reg, julle twee.
Ook het God vir ons 'n gees van selfbeheersing gegee. Wat is selfbeheersing? Ek sê mos, dis wanneer jy vir die Here 'n lied sing. Nee, dis nie heeltemal reg nie, Bella. Dit beteken dat jy in beheer is van jou lewe. En deurdat die Heilige Gees jou krag en leiding gee, dan het jy mos nie nodig om bang te wees vir enige iets of moed te verloor nie. Bella, wat is die tweede ding wat Jesus vir sy disippels gevra het toe hulle so bang was? Waar is julle geloof? En wat beteken dit om geloof te hê? Geloof is om God te vertrou. Ja, al kan ons nie vir God of ons deurbraak sien nie, vertrou ons die Here dat hy vir ons die onmoontlike moontlik sal maak. En ons moenie vergeet om hom daarvoor dankie te sê nie, maatjies, al het ons nog nie ons deurbraak ontvang nie. Presies, Bakkie. Kom ons lees gou-gou hier in die Bybel in Hebreërs 11 vers 1. Staan daar: Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Ja, hoop maak ons lewensreis saam met God moontlik. Geloof maak ons lewensreis saam met God makliker. En die liefde maak die lewe saam met God ongelooflik mooi. Kom ons luister gou na Tannie Marie-Jean en Tannie Franzel. Hulle het 'n demonstrasie en 'n boodskapie wat hulle graag met julle wil deel. Hallo maats. Kom ons kyk vandag na hierdie weerkaart. Hierdie weerkaart stel my en jou lewe voor. Maats, wanneer ons deur 'n storm in ons eie lewe gaan, het Jesus ons kom leer dat ons nie bang hoef te wees nie. Hoekom dink julle het Jesus vir sy disippels gesê dat hulle nie bang hoef te wees nie? Want Jesus was saam met hulle in die boot. Wie is saam met ons in die boot? Jesus. Dis hy. Jesus is saam met ons in die boot. Soms voel dit vir ons asof ons alleen in 'n boot is met stormagtige waters om ons. En dis hoe dit ook in die regte lewe werk. Ons gaan soms deur diep waters. Papa dalk sy werk verloor of mamma huil by die huis en jy weet nie hoekom nie. En jy voel bang en onseker. Maar jy moet weet dat Jesus saam met jou in jou boot is. Jy is nie alleen nie en ook nie papa of mamma nie. Jesus is saam met julle. Ek wil baie graag 'n getuienis met julle deel wat Jesus vir my dogtertjie Jean-Marie kom doen het. Toe sy in graad 4 was, was sy baie siek gewees. Die dokters het nie geweet wat haar mankeer nie. Sy was in en uit die hospitaal gewees, in die noodgevalle, totdat hulle haar uiteindelik opgeneem het. Vir 'n maand lank het dit so aangegaan. Sy het permanent opgegooi en kon niks eet nie. Ook haar gebeentes het vreeslik gepyn. Klomp toetse is op haar gedoen, maar die dokters kon nie vasstel wat fout is met haar nie. Ons het baie gebid en Jesus gevra om haar gesond te maak. En hy was ons enigste reddingsboot gewees in hierdie stormagtige see. Op 'n dag in die hospitaal vertel Jean-Marie vir ons van 'n droom wat Jesus vir haar gegee het. Sy het gedroom dat sy in die boot was in 'n stormagtige groot waters om haar. Sy was baie bang, maar sy was bewus van iemand wat saam met haar in die boot was. Sy het geweet dat dit Jesus is. Jesus het toe vir haar gesê dat sy alles wat in haar liggaam is, wat haar pla in die stormagtige waters moet gooi. En dit het sy toe gedoen in haar droom. Sy was gehoorsaam aan Jesus van dat hy haar beveel om dit te doen. Nadat sy dit gedoen het, het die waters om haar kalm geraak. Sy het wakker geword en vir my en haar papa dadelik van hierdie droom kom vertel. 2 dae nadat sy die droom gehad het, was sy ten volle genees gewees. En dit is hoekom God van ons verwag om geloof te hê. Ongeag van dit wat ons sien om ons gebeur, moet ons steeds op God vertrou vir ons uitkoms en ons deurbraak. So as jy weet van 'n maatjie wat siek is, moet jy vir hom bid en nie ophou nie, want dit is Jesus se wil dat hy gesond moet wees. Jesus het dit duidelik in sy woord kom stel, dat daardeur sy wonde vir elkeen van ons genesing gekom het. Maats, kom ons roep gaga vir Bellaatjie. Bella! Hallo
Hallo, maats. Hallo, Bella. Bella, sien jy hierdie maatjie? Ja. Hierdie maatjie gaan deur 'n storm in haar lewe. En het maak haar bang en onrustig. Het jy al so bang en onrustig gevoel as die donder weer so slaan? Ja. Sjoe, mens voel rarig baie bang, nee. Watter belofte het God vir ons gegee vir hierdie maatjie van die Franzel? Psalm 50 vers 15. En roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Ek roep my aan in jou dag van benoudheid. En ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Sê gou vir my, Bella. As daar 'n storm op die see is, wat het 'n boot nodig? Dat hy nie heen en weer geslaan moet word nie. 'n Anker. Slim, Bellaatjie. 'n Boot het 'n anker nodig, sodat hy op een plek kan bly en die golwe hom nie heen en weer slinger nie. So wees die anker in my en jou lewe. Jesus. Dis reg, Bella. Jesus help ons in tye van nood, sodat ons nie van koers moet afgaan nie. Ons moet stewig geanker bly in die beloftes wat God vir ons gee. Tannie Franzel, watter belofte gee God vir hierdie maatjie wat deur 'n stormagtige tyd in sy lewe het? Jesaja 43 vers 1. Maar nou, so sê die Here jou Skepper, o Jakob en jou Vormeerder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep en jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal hy jou nie skroei nie. En die vlamme sal jou nie brand nie. Kom ons doen gaga demonstrasie, maatjies. Julle hou ons van demonstrasies, eksperimente. Nou hierdie stel die storm in ons lewe voor. Dit maak ons bang en dit maak ons onrustig vir dinge in ons lewe. Dit raak soms so erg, dat ons nie 'n deurbraak kan sien in ons lewe nie. Bella, sê vir my, as 'n boot in die donker nag in die storm is, en hy is in sy uur van benoudheid, waarna soek hy? 'n Ligtoring. Dis heeltemal reg, hy soek na 'n ligtoring. En dan weet die mense op die boot waar die land is. God is ons ligtoring. Die Here verklaar in sy woord, roep my aan in jou dag van benoudheid en ek sal jou uithelp. So God is ons ligtoring. Kom ons sit die ligtoring hier by die land. Dat die boot kan sien waar hy moet gaan. Julle het nou gesien dat ek die stormwater ingegooi het. So God kom en hy vat die storm wat in ons lewe is, vat hy weg. As jy kan sien, word al die swart water opgesuig en Jesus vat dit weg. Tannie Franzel, watter belofte in die woord van die Here kan ons vir hierdie maatjie gee wat deur 'n storm in haar lewe gaan? Psalm 61 vers 3. Lei my op 'n rots wat vir my te hoog is, want U het vir my 'n toevlug geword, 'n sterk toring teen die vyand. Die woord sê ook vir ons in Psalm 30 vers 4, want U is my rots en my bergvesting en om U naam ontwil sal U my lei en my bestuur. So, hier is daar nog maatjies wat deur storms in hulle lewe gaan. Maar wanneer ons op God se beloftes vertrou, verander hy dit in sonskyn. Here sê vir ons in sy woord in Jeremia 29 vers 11, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Sjoe maats, God koester die gedagtes wat hy vir ons het. Wat beteken koester? Dit is wanneer jou mama jou so lekker drukkie gee en jou styf vashou met soveel liefde, dan voel jy veilig. En so verander die Here dan al die stormwolke wat in ons lewe is, verander God in sonskyn. So God vat die stormwolke weg uit ons lewe uit. Hy verander dit in sonskyn.
Ons het te weten dat God ons nooit zal begeven en nooit zal verlaten. Op die oude eind is ons leven soos een weerkaart wat voorgesteld wordt vol helder sonnetjies, omdat ons God vertrouwt voor ons uitkomst. God maakt die onmoontlike moontlik. In Jeremia 33 vers 19 tot 27 sê die Here dat sy belofte so vast is soos die ondergang van die son en die opkomst van die son. Met ander woorde, ons weet mos wanneer die son vanavond gaan sak. Nee, maatjies. En ons weet dat die son morgenoggend gaan opkom. En net so moet ons weet dat God altijd sy beloftes sal nakom. Psalm 91. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrouw. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleel sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n panser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nacht, vir die pijl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou rechterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee, om jou te bewaar op al jou wee. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap, omdat hy my lief het, sê God. Daarom sal ek hom red, ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep, en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Maats, dit was sommer 'n baie leersame lesie vandag. Ek glo dat julle dit sommer baie geniet het. Dankie Tannie Annetjie dat jy weer so lekker saam met ons kom kuier het hier by Kruiskinders. Ag Tannie Tanya, dit was vir my lekker geweest om hier saam met julle te wees en natuurlik saam met al ons maatjies wat hier by ons was. Maatjies, kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vandag kon geleer het, dat U die Heer en Meester van elke storm in ons lewe is. Dankie Here, dat U die onmoontlike situasie vir ons moontlik maak. Dankie dat U voorsien in elke behoefte en dat geen storm vir U te groot is nie. Here, vergesel ons op ons pad. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Amen. Laat my toe om af te sluit met die volgende woorde hier uit die Bybel. In Psalm 23 vers 2 staan daar: Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Van almal hier by Kruiskinders, Shalom. Thank you.
Thank you.